Ladies and gentlemen, dames en heren, welcome to this much anticipated clash between Waterkloof and Menlopark. It's the first team about to kick off at the moment. If this match is even as half as exciting as the under-16 encounter, we're in for a wonderful afternoon. Brendan, verseker, ek dink die manne van Waterkloof is nog so 'n bietjie op baie ding van laasweek se wen wat hulle agter die blad het. Die afskop wat nou gaan plaasvind, manne van Menlopark wat afgeskop het. Sean deploy die vleuel van Waterkloof wat die bal daar kry. Hy skop die bal uit tot omtrent so 5 meter in die halfgebied van Waterkloof. Hierdie is regtig waar 'n baie belangrike wedstryd wat vir die twee spanne plaasvind. Die telling wat jy net daar sien, dames en here, dit is die onder 16 se telling, onder 16 A's van Waterkloof wat gewen het 31-29 en daarom sien ons uit en daar's die tellings nou reg. Dit is die twee spanne van Menlopark en Waterkloof wat hier te mekaar gaan meeding. Dewald Pienaar, the hook of Menlopark. And he doesn't find his jumper. Ons moet net sê die speler wat nou sopas die bal daar ontvang het, Roan Allers. Dames en here, die senter van Waterkloof, Roan Allers, speel vandag in sy 50ste eerste spanwedstryd vir Hoërskool Waterkloof. En die manne van Waterkloof wat met 'n baie goeie begin daar besig is, dames en here, hulle het die bal in besit. Die manne van Waterkloof, dis Ruben Kotse wat die bal daar vat. Verdediging van Menlopark wat daar hou. Jivan Snyman wat die bal aangee na Ulrich Maritz. Die bal wat uitkom hier na die manne van Waterkloof af. Dit lyk soos Gideon Pieters wat die bal daar in besit het. Die manne van Waterkloof wat die bal daar behou. Ulrich Maritz wat die bal uitgee. Bal ingeneem daar deur die manne van Waterkloof. Dis 'n baie goeie en 'n baie vinnige begin van die manne. Ulrich Maritz weer in besit daar. En P.J. Kriegel wat daar omdraf en die bal gaan neersit. Dit is die eerste punt daar reeds op die bord deur die manne van Waterkloof. P.J. Kriegel wat daar omdraf en die bal gaan neersit. Die telling na 1 minuut en 48 sekondes. Waterkloof se vleuel P.J. Kriegel wat daar oordraf en die telling is 5-0 in die guns van Waterkloof. What a start from the home side. Exactly what they were looking for. Let's just take you through the Menlopark starting 15. Starting from loosehead prop, Lucas Klopper, Dewald Pienaar, Jakub Brits, Jean-André Ferreira, Justin Sadi, Bernard Arendorf, Marcel Mombers, Divan Venter, Bernard van der Linde, Neil Rood, Vian Nel, Enrique Grobler, Dylan Nation, Dirk Tynsma en Arie Du Plessis. Die span van Waterkloof wat dan vandag verteenwoordig word. Die manne daarop in die vaste 3 is dit Bradley Megeer, Ruben Veldsman, Gerrit Visser, Wian de Beer en Ruben Kotse wat die vaste 5 dan daar afsluit. Die voorry wat jy dan net gehoor het. En dan die los trio is die flanke is Gustaf die Jager en Wikus Lindekie met die 8ste man Evan Visser. Skramskakel Jivan Snyman en Ulrich Maritz. Die vleuels P.J. Kriegel en Sean deploy. Die centers is Roan Allers en Jandre Pretorius en die heel agter Gideon Pieters. And it was over. Ek wil dit net weer eens noem aan al ons kykers dat Roan Allers vandag sy 50ste wedstryd vir Hoërskool Waterkloof speel. Ek dink dit is vir hom 'n geleentheid en dis baie min hoërskoolseuns wat die geleentheid het om 50 wedstrye vir sy skool se eerste span te speel. A good take at the back there, but caught in position on the halfway line. Menlopark goes short side. Not too much space to move in, but he's fighting forward. Good drive. The ball comes out the back, bit messy for Menlopark. Somehow they've held on to possession. Slow ball from the visitors. Eventually comes out. They move it down the back, a bit behind the advantage line. Still holding on to possession just inside the Waterkloof half. Good take off his feet from the big boy. Keeps going. Good hands, but good defense. Goeie aangee daar. The ball's ripped away by Waterkloof.
Dis die Van Snyman wat die bal daar in besit geneem het. Ulrich Maritz wat die bal skop. Hy was teruggeneem in sy kwartgebied in. Ari Du Plessis runs the ball back, cuts back inside, beats the first man. Presents it nicely. It's a pick up and go. The scrum off. Brilliant. He beats one. Caught in possession but gets the ball away. What a movement from Menlopark. Only a few meters short. Caught in possession. Should maybe have looked for the man on the outside. But it does emerge. We'll have the big runners running onto it now. Short ball. Inches short. And unfortunately it looks like the ball's gone forward. But the referee has pinged Waterkloof offside. So Menlopark, this would be an easy 3-pointer. Do they keep the ball in hand or kick to poles? Decision to be made. Toe die man daar op die veld draf met die skopringetjie, dink ek is die besluit maar so al van die kant af geneem daar Brendan. Maar dit sal interessant gewees het om te sien as hy manne daar die bal getik, 'n kort skoppie geneem het en besluit het om daar te gaan aanval. Bernard van der Linde, the scrum off with a wonderful break down the middle of the field. Eventually setting this possible 3 points up for his team. And looks like it's the self-same scrum off who's getting some attention, possibly to his nose. A break in play. Jandre Ferreira, the big number 4, with a few barnstorming runs there. Definitely someone to look out for. I would suggest the biggest man in the field today. And the hold-up was because Van der Linde is the Menlopark kicker. And an easy 3 points there. So, Waterkloof 7, Menlopark 3. And we're into the 8th minute. Brendan, hier is definitief 'n baie opwindende wedstryd wat ons nog voor lê. Kan dit agterkom met die feit dat ons in so kort tydjie al reeds 10 punte op die bord het tussen die twee spanne. Ek dink ons kan nog uitsien na baie opwindende rugby vandag. Ball not taken cleanly, but it does find a Menlopark player. And they look to clear their lines downfield, but it hasn't found touch. Van Snyman, die skramskakel van Waterkloof, wat met 'n skitterende beweging daar deurkom. Dis skitterend wat hulle daar doen. Dis Gustav die Jager van Waterkloof wat die bal daar terugspeel. Dis die manne van Waterkloof wat weer eens aanval. Die manne van Waterkloof wat baie goed daar reggemaak het. Bal wat opgehou is daar en die speler wat die bal daar moes gelos het. Skeieregter wat daar een van die spelers daar nader roep en hom waarsku, ek weet nie wat daar gebeur het nie. Strafskop aan Menlopark en hulle kan vir hulle self verligting bring. Great run from the scrum off there. Bounced 1 or 2 men. Saw De Jager on the outside. He was caught short but did well to fling the ball back in. Brennan, dit is 2 van die manne wat by die Blauwille Kruinweekspan betrokke is. Dis Van Snyman en Gustav die Jager saam met Gerrit Visser van Waterkloof wat deel is daarvan. En ek moet vir jou sê, mens kan sien dat daai 2 manne of daardie 3 manne deel is daarvan. Ruben Veldsmann is ook en Ruben Kotse is ook 2 van die manne wat by die Kruinweek betrokke is van Waterkloof se kant af. And we got the box kick. Menlopark comes out their side. Good steal on the ground there. Flinging it out wide.
Good counter shove by Waterkloof. But the ball emerges. Short ball back inside, but wonderful defense from the home side. Baie sterk duikslag daar deur die manne van Waterkloof. En die manne van Menlopark wat die bal daar gaan afseel. Brennan, ek het gedink dit gaan 'n redelike fisiese wedstryd wees hierdie en dit is op die stadium regtig waar ook nog so. And looks like they've pointed to the posts. So looking to get to double figures. Ulrich, dit lyk my die besluit is daar verander. Dit is Ulrich maar iets wat die bal daar na die kantlyn toe skop. I didn't know you could change your mind. I thought once you had pointed to the post, that was it. But eventually the ball going over the dead ball line. So Menlopark will have the scrum from where the kick was taken. Dit is nie 'n goeie teken daarin nie. Dit beteken dat die manne op die stadium nog miskien 'n bietjie senuwees het en dat hulle baie besluite gaan moet neem wat beter gaan moet wees as hierdie ene. Die laaskakel daar, Ulrich Maritz, wat die bal agteruit geskop het en dit is definitief balbesit weggee wat 'n mens nie hoef te doen nie. Van der Linde feeds the scrum. Iceman Venter comes out. Good tackle. Caught in possession. Wonderful work on the ground there. Die skeieregter wat daar na sy sak toe gaan. Dit lyk soos 'n geel kaart daar vir die nommer 6 flank van Menlopark. Dit is vir 'n professionele oortreding daar en ek dink dat die manne van Waterkloof hier verseker gaan op die stadium die bal uitsit om te kyk of hulle 7 punte op die bord kan sit. Now it's the left winger from Menlopark. Vianel, who deliberately played the man inside the 10-meter area after the tap. Die manne van Menlopark wat verligting daar kry met die hakker van Waterkloof wat dit lyk asof hy gemik het terwyl hy ingegooi het en die skeieregter wat dan daar 'n vryskop gegee het vir die manne van Menlopark. Ruben Velsman wat daar die bal in die lyn staan gaan insit. Die lyn wat gevorm is daar. Skitterend gevat daar deur Ruben Kotse. Bal wat beskikbaar is daar vir Waterkloof. Ulrich Maritz. P.J. Krieger wat weer die bal daar besit het. Brendan, ons weet nou dat hy is 'n 3 vraat op die stadium in hierdie jaar. Dit is sy matriekjaar en ek dink hy speel skitterende rugby. Die manne van Menlopark wat weer daar van die kant af inkom en wat op die stadium nog 'n strafskop afstaan en moet sê dat die spelers van Waterkloof probeer op die stadium die tempo van die wedstryd redelik baie lig om te kyk of hulle nie 'n groot voorsprong hier kan opbou nie. Well, now's the time to do it. 14 men on the side of Menlopark. Of course, they do spread it to the right-hand side. They will be short in defense. Spelers wat lyk met die bal daar verloor het, Brendan. Dit is aanslaan na die manne van Waterkloof. Weer daar was 'n paar manne in die skare wat gedink het dat die spelers miskien in die lug gespeel, maar ek moet sê die skeieregter is baie nader as wat ek en jy is en ek dink die besluit daar is die regte een van sy kant af. Waterkloof het baie sterk vertoon in die skrams tot dusver en ek dink dat die manne van Menlopark hulle gaan moet laat staan daar om die bal veilig terug te kry in hierdie verdedigende skram wat hulle het. Van der Linde feeds. Good scrum from Waterkloof. The pressure's on. Ball's out.
Good defense again. The ball comes out Kloofie side. Die manne van Waterkloof wat die bal daar besit het. Ulrich Maritz. Die bal wat wyd gegooi word. Hierna die manne van Waterkloof. En dit is Sean de Plooy wat oorduik. Sean de Plooy het oorduik vir Waterkloof se tweede 3. Sean de Plooy wat baie mooi die bal daar opgetel het van sy tone af. Maar weer eens 'n lang aangee daardeur Ulrich Maritz wat die ruimte geskep het aan die buitekant vir die manne van Waterkloof. Gideon Pieters wat die vleuel Sean de Plooy daar weggesit het vir Waterkloof se tweede 3. Intelligent play from the men on the inside, knowing that Menlopark would be stretched with no left winger. The skip pass working there, with one man short on the outside. And it was an easy run in for the right winger. Waterkloof with their second try. And that's 12-3. At this stage with the kick to come. Ulrich Maritz, die loskakel van Waterkloof wat hier gaan aanlê. Na die pale toe vir die doelskop. Hy kom vorentoe. Hy tref die bal. Ongelukkig swaai dwars oor die pale en is hy links verby. Maar ek moet sê, Brendan, ek dink die wind, soos jy hom nou kan voel, speel weer eens 'n groot rol in die skopwerk van die spelers. Van der Linde kicks off. The ball goes to ground. Great tackle there. Waterkloof way inside their 22. And Waterkloof going off their feet, trying to seal the ball. That's what a good tackle does. It forces the defense to batten down the hatches. So, kick out into the corner. Seems like Van der Linde is the man that makes the decisions in this team. Kicks off, kicks to poles. And what an opportunity to strike while they're still down to 14 men. The two locks, Ferreira and Sadi. And he finds his man, and they set up the maul. But it goes straight down to ground. Good sack from Waterkloof. Skeieregter se arm is daar uit, Brendan. Dit lyk my daar's 'n strafskop wat gaan plaasvind. Hulle was bietjie laat lyk my op die sack daarso, Brendan, en dit is hoekom hulle dan gestraf word vir die loskram afgetrek. So, kom ons kyk wat besluit Menlopark. Van der Linde ran into his own man, so the referee calling it back. No advantage. And looks like they have called the scrum. No, he has kicked it out. I missed that. Dieval Pinar. A good line out a couple of seconds ago. Tough to hear the calls in this wind. It looks like it's Sadi again. Great take. Ball goes straight down to ground. I think a legitimate sack this time. Van der Linde flings it out wide. The man running short ball back inside. Good defense from Waterkloof. Ball's coming out. Just short. The referee blows the whistle. Hoeveel keer het ons dit vandag al gesien, Brendan, waar die spelers oor die doellyn is, maar net nie die bal op die grond kry nie. Dit wys vir jou net dat al die spanne veg om hulle doellyn op die stadium veilig te hou. En dit is regtig waar goed om te sien dat die spanne daardie waarde aan daardie doellyn heg, dat hulle nie die punte wil afstaan nie. Great position for a scrum here for Menlopark. I want a solid scrum, but no, it collapses. Every scrum that collapses eats down the time.
And I'm sure Menlopark will be happy just to play on that side of the field as we're approaching the point for Nel to come back onto the field. Het lyk my daar so 'n bietjie gestweery in die skram daarso Brendan, die skeieregter wat hulle nou weer laat regmaak om weer te skram. Het sal vir my interessant wees om te sien wat die skeieregter daar gaan doen om hierdie situasie te beheer. Okay, hopefully third time lucky. Van der Linde gets the ball in. Great run there from the fullback, but he's held in the tackle. Menlopark go forward, and no, it's a penalty. Ball not on the ground. Comes back to the point of where the scrum was. And scrumming in from the Waterkloof props there. Die manne wat daar besluit om Paolo toe te skop, Brendan, hulle het die hele tyd op die stadium die druk op Waterkloof gehad, maar ek dink dat hulle besluit om die 3 punte miskien daar te vat, sodat hulle dan net punte op die tellbord kry, terwyl die speler nog op die stadium in die boefblik sit, waar hy met daai oortreding. You can't beat Afrikaans for those words, boefblik, never heard it, I love it. Van der Linde shouldn't have trouble with this one. He doesn't, and he adds the second penalty for Menlopark and cuts the deficit in half. So 12-6 to the hosts. And it shouldn't be long before Nel comes back onto the field. We're in the 22nd minute. Of course, these matches are definitely 35. Dit is verseker Brendan, en dis kom die speler wat op die stadium dan 'n geel kaart kry, dan 10 minute van die veld af is, en ek dink hy behoort binnekort weer sy verskyning op die veld te maak. And that's a great clearance from Van der Linde, taking the ball back into the Waterkloof half, and Nel back on the field. So not too much damage from Menlopark's point of view. Goeie lyns aan daar deur die manne van Waterkloof. Jandre Pretorius wat daar die fop aangee, en daar deur die gat kom, Jovan Snyman wat 'n goeie aangee daar na die buitekant toe. Ongelukkig is hy aangee daar na P. Kriegel toe vorentoe. Weereens 'n baie belovende loopie daar deur die manne van Waterkloof, wat skibreek ly as gevolg van 'n vorentoe aangee. Kriegel unfortunately was standing in front of the man there, and generally you do pass it to the guy on your outside. He should have been hanging back slightly, and it might have worked out in their favour, but Menlopark with the scrum just inside their own half. Dames en here, is 'n vryskop daar vir die manne van Menlopark, waar Waterkloof te vroeg geskram het. Van der Linde takes it quickly, but it finds a Waterkloof hand. Dit is Jandre Pretorius, en dit is Jandre Pretorius wat vir Sean de Plooi die bal daar gee. Bal wat weer na Jandre Pretorius gegee word met 'n baie goeie opvolgedeelte. Die manne van Waterkloof wat in besit is daar. Die bal wat wyd gaan. Dis die manne van Waterkloof. P. Kriegel weer eens soos vroeg in die wedstryd. Rustig oordraf in die hoekie daar, en dit is P. Kriegel se tweede 3 wat hy daar druk vir die dag. En dit skuif die telling dan aan na 17-6 in die guns van Hoërskool Waterkloof. All coming from a Menlopark handling error. Waterkloof jumping on to that opportunity, making no mistake. Caught just short of the line, but recycled it well. Went left, where they had a huge overlap, and Kriegel trotted over the line. The two props working in tandem there, working the ball through the hands. They knew the man was on the outside. Good vision from the front rowers there.
Moet sê Brendan, ek het nogal gedink dat daai miskien 'n swak aangewees, maar die Stitte het dit baie mooi laat werk vir hulle. En dit beteken dat ons weet dat die vaardighede van die man op die stadium van 'n baie hoë standaard is. A tough kick here. The ball should work its way away from the uprights as he kicks this. He'll probably have to start this outside the left-hand upright. Ongelukkig is die 2 punte nie bygevoeg nie. Ek dink die wind speel regtig waar 'n groot rol in die skoppe wat vandag hier plaasvind, Brendan. Telling dan al 25 minute in die eerste helfte, 17-6 in die guns van Hoërskool Waterkloof. And the kick-off, Van der Linde. It's a high kick. Die manne wat met mag en mening daar ingaan. Evan Visser, die 8ste man van Waterkloof wat daar met die bal ingaan. Die manne van Waterkloof wat die bal besit, daar gaan probeer behou. Menlopark het hom afgeneem daar, Brendan. But a good counter right from Waterkloof, but no. Falling over the ball, not allowing Menlopark to play it after they had stolen it off their opponents. And Van der Linde will look to put it in the corner here. And he does exactly that. Van der Linde certainly seems to be the star man in this lineup. Makes all the decisions, does all the kicking. So what can Menlopark do here? They had opportunities a couple of minutes ago. Didn't make use of them. Dieval Pienaar looking for Ferreira and Sadi. Found the number 4 jumper twice earlier. They're going to the back. A good take. They set up the maul. It's looking good. It's looking good. Are they over? Yes, they are. Brilliant work from the Menlopark forwards. It looks like the try scorer has done himself a mischief there towards the hooker. Dieval Pienaar going over for the try. He's limping a little, but I'm sure he'll work that off, run that off in a couple of minutes. Won't mind too much after bringing his team back into the game. Perfect time for the visitors to strike. Van der Linde hoping to add the extra 2. Here you see they set up a good maul. The Waterkloof defenders, it seemed to be one against the rest. And the number 2 scoring the visitors' first try of the afternoon. Van der Linde looking to cut the deficit to 4 points. It's a good strike and it's through the middle. So Waterkloof with a 4-point lead, 17-13, and we're into the 28th minute of this first half. Die manne van Waterkloof wat gaan afskop, Ulrich Marits wat die bal daar afskop. Het lyk na 'n kort afskop daar. Die manne van Menlopark wat dadelik daar begin hardloop. Ongelukkig die bal daar aanslaan. Die speler wat op die grond al lê en dan die bal terugsit. Die kaptein Ruben Veldsmann wat dadelik daar besluit dat daar na die paal toe gemik gaan word. En dit is Ulrich Marits die loskakel van Waterkloof wat na die paal toe gaan mik. Menlopark fighting to get back into this game and then conceding a penalty right from the kickoff, exactly what they didn't want. You'd think he'd have the power to kick this over. It is of course against the wind. They'll have to keep this one nice and low. Is my interessant die skopstyle wat die seuns nou sit daar reeds vir hulle self aanleer, Brendan, maar ek dink dit is ook maar van kyk na die professionele spelers en wat hulle doen. So kom ons kyk, Ulrich Marits wat aanlê na die paal toe vir 'n moontlike 3 punte.
Hy kom voor en hy tref my tussen die pale deur. Die telling dan in die geval na die 3 punte is dit 20-13 in die guns van Waterkloof met nog so 5,5 minute speeltyd oor in die eerste helfte. As long as the kickers don't copy Dan Bigger, doing the Macarena before every kick. And it's another high one from Van der Linde. Baie goed gevat daar deur die skramskakel van Waterkloof, Jovan Snyman. Dit lyk asof Waterkloof die bal besit daar het. Bal word teruggegee na Ulrich Maritz toe, wat dan na die oorkant toe skop. Ongelukkig skop hy die bal direk uit. Die bal was teruggeneem in die kwartgebied in. En dit beteken dan dat Menlopark het 'n lyn staan direk daarvan waaraf hy geskop het. Sometimes in the heat of the moment, you forget those little subtleties of the game. And despite being inside the 22, it was taken over. So Menlopark, he finds his jumper nicely, and they spread it wide. That's some good deception there from Menlopark. Almost over. Great backline move there. And Waterkloof concede the penalty, coming in from the side at the ruck. A great flat ball, man running with pace onto the ball, like a hot knife through butter there, but great last-ditch defending from Waterkloof there. And looks like Van der Linde has decided to go for posts, and to once again cut that deficit down to 4. Moet sê Brendan, ek sal nogal graag wil weet as hierdie halftyd aanbreek wat die twee spanne se afrigters so daardie spanne gaan sê, want daar's klein onnodige foutjies wat gemaak word, onnodige duikslae wat gemis word, en ek sal nogal graag wil hoor wat die afrigters vir hulle spelers gaan sê in hierdie halftyd. Definitely a pre-planned move there from Menlopark. Their right winger, Dirk Teinsma, coming in from the opposite side of the field. But great last-ditch defending from the Waterkloof fullback. Van der Linde so far for the 100% record from the boot. Does he maintain that? And yes, he does. So, Waterkloof with 20 points, Menlopark 16, and we have just under 3 minutes left in this first half. Ulrich Maritz wat weer eens daar gaan afskop. Kom ons kyk of Menlopark die bal hier kan bemeester. Diep afgeskop daar deur Ulrich Maritz. Van der Linde once again with a huge boot. Well taken, quick throw in. Die manne van Waterkloof, Gideon Pieters wat daar bietjie gly en vasgevat word deur die manne van Menlopark. Bal op die grond is en die verdedigers moet nou die bal los. Skramskakel Jovan Snyman wat die bal daar oorskop met 'n kort skoppie. Dit is 'n baie goeie skoppie daar deur Jovan Snyman. Die manne van Waterkloof wat nou gaan aanval hier. Dis 'n skoppie van Ulrich Maritz. Wen mooi veld daar, maar Brendan, my gevoel is op die stadium dat die manne skop onnodige bal besit weg. Ek dink dit sal beter wees om deur die fases te gaan en te kyk of 'n mens nie dan agter die doellyn kan gaan kuier nie. Duplessis tidied up nicely at the back there, but didn't find touch. And seemed like Waterkloof had a number of men on the outside, but decided to kick the ball. Line out doesn't go their way. Die verdediger wat nie die speler daar los nie en dadelik dit lyk vir my daar is so 'n bietjie 'n stamperigheidjie tussen die manne. Die manne van Menlopark wat daar vir Jovan Snyman terugstamp nadat hy weer 'n vinnige tikskoppie daar probeer het. Maar dit besluit om die bal uit te skop en dit is die manne van Waterkloof wat die bal in die lynstand kan insit. Ruben Veldsmann, die hakker van Waterkloof wat die bal gaan ingooi.
Bal is bemeester daar deur die manne van Waterkloof. Lyk asof Waterkloof die bal besit het daar. Dit is die manne van Waterkloof wat sterk aanval daar. Dit lyk asof die bal gaan optel en dryf daar. Bal wat opgetel word en gedryf word deur die manne van Waterkloof. 'n Baie sterk loopie daarso. Lyk asof die manne van Waterkloof nog die bal besit het. Ongelukkig die speler van Waterkloof wat van die kant af inkom en kan Menlopark vir hulle self daar verligting bring. Dit lyk op die stadium asof die tyd verstreek is, Brendan, en die bal word uitgeskop daar en dit sal dan die halftyd telling wees. 20-16 in die guns van Hoërskool Waterkloof. Brendan, 'n baie opwindende wedstryd en altyd die spanne wat regtig waar baie hard veg hierso. En ek moet sê, ek sal regtig waar nogal nou daar tussen die spelers wil wees om te hoor wat die verskillende afrigters vir hulle spanne gaan sê om hierdie wedstryd van hier af verder te vat. Well, talking about the coaches, I've noticed that former Springbok Jaco van der Westhuizen is part of the Menlopark coaching team. And it's great to see former professional players, and especially Springboks, putting their time and effort back into schoolboy rugby. Dit is beslis so, Brendan, dit is lekker om te sien dat die manne regtig waar dan weer bietjie terugploeg vir dit wat hulle geleer het, en dit is regtig waar nogal 'n riem onder die hart om ons Springbokke te sien by die verskillende skole inskakel om hulle kennis en hulle vaardighede met die mense te deel. Here you see the tries for Waterkloof. When they were up by one man, just spread the ball wide. Easy run over in the corner. And that, of course, was Sean Duploy, the right winger. And then again, they went left. The tight head feeding the loose head. Nice pass on the outside. And Krichel with his second. Probably one of the easiest tries he scored for the first team. Brendan, soos ek al reeds vandag gesê het, P.J. Krichel is regtig 'n drie vraat hierdie jaar, en hy het regtig waar al 'n hele paar drie gedruk. Daar sien ons die drie van Menlopark van die lyn staan af, die beweging baie mooi opgesit, die losgemaal of die loskram wat daar vorentoe beweeg, en die hakker van Menlopark wat daar oorduik, en die drie van Menlopark wat hulle dan daar gedruk het. Die telling dan 20-16 in die guns van Waterkloof met halftyd. I think the visitors would maybe be fairly happy with their performance in the first half, considering they were down to 14 men for 10 minutes, and that they are playing away. So being 4 points down, certainly not the end of the world. And of course they will be playing against the wind in the second half. That does change things. But we've certainly got a game on our hands here. Dit gaan baie afhang, Brendan, van hoe die manne van Waterkloof die wind gaan gebruik. Mens moet onthou dat die wind kan partykeer ook, alhoewel dit in jou guns is, miskien tot jou nadeel is dat jy die bal te ver wil probeer skop, en laat jy dan in elk geval gaan terugkom na waarvanaf jy die bal geskop het. So ek sal maar versigtig wees om te sê dat die wind is 'n voordeel. Ja, dit kan tot jou voordeel wees jy dit reg hanteer, maar dit kan ook vir jou groot nadeel wees as die manne te ver wil skop. From our position, yeah, you can see, of course, Jaco van der Westhuizen being animated with the Menlopark players there. Of course, most of these boys within the next 3 or 4 years will be aiming to play for the junior Springboks. And we saw what an emphatic performance they had against Argentina on Thursday, beating them 72-14. It wasn't the greatest start when we stole that draw against France, but so far still unbeaten. However, we're playing England on Tuesday in the semi-final, and they've been very good over the last few years in the Under-20 World Championship. Definitief, Brendan, ek dink dit gaan 'n wedstryd wees om dop te hou, want
die manne van Engeland het ook gewys dat hulle regtig waar baie goed is. En na die wedstryd teen Australië was hulle vir 'n groot gedeelte van die wedstryd agter gewees en hier op die einde het hulle onder die Australiërs se neuse weggeraap. En ek moet sê, ek dink die Australianers kan op die stadium voel dat die dinge is bietjie besig om teen hulle te draai, want selfs van hulle senior spanne kry ook baie swaar in die Super Rugby reeks en ons sal maar moet wag en sien hoe lyk hulle binnelandse toere wat nou gaan plaasvind. Ek weet glad op die stadium Bren, ek weet nie of jy weet en wie hulle speel nie. Ek weet die Nieu-Zeelanders is bevoorreg om teen die Britse en Ierse Leeu's te speel. Suid-Afrika speel teen Frankryk. Ek weet nie of daar enige ander spanne is wat op die stadium in Australië toer nie. I know they did play Fiji this morning. I'll have to get back to you on the score. But Australian rugby not looking great. And I think it hasn't been great in South Africa, but at least we can say we've been better than the Aussies. So that always helps. Of course, there's a big match tomorrow in England between the Proteas and India. I think everyone say a little prayer tonight. We don't want to be knocked out of another international cricket competition, and it would be great to knock the Indians out. Ons begin met die tweede helfte daar, Brendan. Ulrich Maritz wat die bal diep afskop daar, en dit is die skramskakel van Menlopark wat die bal daar in besit het, wat die bal daar uitgooi, en dit is die manne van Waterkloof wat die bal daar afneem, die bal wat uitkom, en is weer eens P.J. Kriegel wat rustig oordraf vir sy derde 3 in hierdie wedstryd. Dit is weer eens die begin wat Waterkloof wou gehad het. In 23 sekondes is die eerste 3 op die telbord, en die telling is nou 25-16 in die guns van Waterkloof. Well, I know that over the years, the name for Traan Afrikaans has remained 3, even though it's 5. But in that situation, it works perfectly because that is a 3 kuns. Well, that is about as bad a start for Menlopark as they can imagine. They probably should have cleared their lines. Van der Linde tried to do the behind the back pass there, and Waterkloof jumped onto that error, and it was all downhill from there. Dis Ulrich Maritz wat aanlei na die paal toe vir die 2 punte, die vir 5 skop. En dit is dan nou wat dit so maklik maak as jy mens praat van die 3 en dan kom daar 'n vir 5 skop wat eintlik nogal baie indrukwekkend is, want dit is hoe dit gewerk het in die ou tyd. 'n 3 het 3 punte getel en 'n vir 5 skop het 2 punte getel en dit het dan veroorsaak dat dit 7 is. Bal wat net kort val daarso, die telling dan 25-16. Ons kyk net weer daar na die 3. Dit is 'n swak aangee daar van die skramskakel van Menlopark. Die bal wat aangegee word daar deur Wiaan de Beer. Jandrey Pretorius wat aangee na P.J. Kriegel en P.J. Kriegel wat oordraf en sy derde 3 in hierdie wedstryd druk. Dit is regtig waar 'n goeie begin vir die manne van Waterkloof. Waterkloof wat die afskop nie goed hanteer het daar nie, maar dit lyk asof hulle wel die bal besit het. Skramskakel Johan Snyman wat die bal hoog opskop daar. Dit is Gustaf die Jager wat baie mooi probeer het om die bal daar te bemeester. Ongelukkig slaan hy hom aan en beteken dit dat Menlopark die bal in die skram kan insit. Maar weer eens 'n hoë skop daar deur Johan Snyman wat die manne van Menlopark bietjie onder druk geplaas het. Dink as daai skopie 'n bietjie verder was, kon dit miskien nog meer moeilikheid gemaak het vir die manne van Menlopark. Well, for those that don't know, the Crusaders have lost their first game of the year against the British and Irish Lions. So that gives the rest of the Super Rugby team some hope. And most people are probably picking the Crusaders this morning, but the Lions winning 12-3. The Crusaders not even scoring a try. So interesting result there, and I think it's good for the tour. The Lions have got a victory. Certainly against a team as good as the Crusaders. Moet sê Brendan, dit is nogal verbasend as 'n mens daarna kyk, want die manne van die Crusaders het regtig waar baie goeie duikslag daar deur Sean de Plooi, wat weer eens ook opgaan en die bal dan steel daarso. Waterkloof wat die bal daarin besit het. Dis Ruben Kotse wat die bal daar optel en vorentoe dryf. Die manne van Menlopark wat hier onder druk is. Johan Snyman wat daar bykom, die bal word aangegee na die loskakel Ulrich Maritz. Jandrey Pretorius wat die bal daar na die binnekant toe aangee vir Gideon Pieters. Gideon Pieters wat lyk by die 3 daar druk. Skitterbeweging, goeie aanvallende verdediging daarvan Sean de Plooi wat die bal na vir Waterkloof teruggebring het en Gideon Pieters wat dit gaan afrond.
Brendan, dit was nou in 'n kwessie van 3 minute wat die manne van Waterkloof die branders aangesit het en op die stadium met pyk rugby na vore kom. Well, I think they've definitely found their straps there. A nice little inside pass to the fullback. As you can see, he held off the defenders, and then a beautiful inside pass to his fullback who was cutting back inside, and he slammed that ball over the try line. Waterkloof, I think they were certainly told at halftime, listen, you score quickly in the second half. Kill off this Menlopark challenge. And can Waterkloof, with this extra 2, double their score compared to Menlopark's? Hy is tussen die pale deur en die telling dan 32-16. Ulrich Marits wat die doelskap dan daar waargeneem het. 32-16 in die guns van Waterkloof. Na 5 minute in die tweede helfte, dit was 2 goeie bewegings daar deur die manne van Waterkloof. Sean de Plooi wat weer eens die bal mooi bemeester daar van die afskop af, Brendan. Die manne van Waterkloof wat regtig waar nou goeie rugby speel. Ulrich Marits wat met 'n groot skopie na die oorkant toe die bal uitskop. Hy plaas die manne van Menlopark weer eens onder druk. Brendan, soos hy gesê het, die wind kan 'n baie groot rol speel in hierdie tweede helfte as die skoppers takties baie goed kan skop. Well, things certainly going Kloofi's way at the moment, and with that wind behind their backs, they found another level. Pinar finds the man in the line out. Van der Linde out to the fly-off. They fling it downfield behind the advantage line, but that's a good run. Ball emerges again. Good step, doesn't get very far. Goeie verdediging daar deur die manne van Waterkloof. Hulle hou die manne van Menlopark onder druk. Goeie werk daar deur die manne van Menlopark om die bal te bemeester. Good step from Van der Linde, finding himself out on the edges. Still got possession, off to Ferreira. Stays on his feet, the big boy. Takes 2 or 3 defenders with him. But Waterkloof have stolen the ball, but it's gone forward. Een van Waterkloof se spelers wat daar op die naad van sy rug lê. Dit is Gustaf die Jager wat lyk my daar toe hy die speler wou met 'n duikslag daar neervel. Het hy 'n stamp teen die kop gekry. Ons wag net nou om te sien wat die situasie daar is. I have found that result between the Wallabies and Fiji. And the Wallabies running out 37-14 winners against the Islanders. Dit is vir hulle 'n goeie uitslag daar op die stadium, Brendan. Ek dink hulle het dit nodig. So ons net gou weer, ek weet nie op die stadium wat die situasie is met die manne van Menlopark nie, maar ek kan vir op die stadium sê daar is 6 spelers van die manne van Waterkloof wat in die Kruiwenweekspan is. Dit is die Akker en kaptein Ruben Veldsmann, dan Gerrit Visser, Gustaf die Jager, Jovan Snyman en dan natuurlik ook Ulrich Marits. Ruben Kotse wat die slot is ook dan die 6ste speler wat deel is van die Kruiwenweek. En dan moet ek ook sê, dink die manne van Waterkloof en Menlopark het 'n hele aantal verteenwoordiging in die ander spanne ook wat na die verskillende nasionale weke toe gaan, Brendan. So ek dink dit sal nogal 'n goeie ding wees om die nasionale weke dop te hou om te sien wat daardie manne vir ons oplewer in sulke skitterende skole rugby. I have been informed by the Menlopark coaches that 5 of their players on the academy team. So Menlopark certainly over the last few years raising their game and competing with some of the more successful schools in the last few years. Good to see that base of top rugby schools getting bigger. Moet sê, Brendan, as 'n mens daarna kyk, die manne daar van die mediese spanne wat op die stadium mooi na die speler kyk wat beseer is,
Hulle sal sien voorsorg is op die stadium baie belangrik. Die kameraman wat ons op die stadium daar op die skerm het, ek dink ons moet die mense net waarsku. As die mense net daar kyk, Brendan, is regtig baie goeie ding dat die mediese sorg in ons land so belangrik is en laat ons seker maak dat die spelers se veiligheid is eerste. Of course you have die Engelsman met die Afrikaanse van en die Afrikaner met die Engelse van. Dit is definitief nogal 'n kan 'n mens sal die Engelsman sê 'n conundrum wat daar geborg is deur hierdie twee se situasie, maar Brendan, dit is regtig waar lekker om saam met jou kommentaar te lewer. Die wedstryde wat ongelooflik goed was tot dusver en ek kan net vir jou sê dat ons hoop dat die speler wat daar beseer is, wel, hy sit reg op daar. Dit is Gustav die Jager, as ek neem aan hy sal van die veld afkom. Is goed dat hy opstaan en self kan op die karretjie klim. Dink dit sal definitief vir 'n konkussietoets wees. Dat die mens kan seker maak, hy is een van die spelers wat gekies is vir die Blou-Bulle Kruienweekspan. En ons weet dat daai speler speel sy hart uit elke wedstryd. Well, we know how SARU and World Rugby have become extremely concerned on concussions and they don't take any chances, and there's no reason being 32-16 up that they should take a chance with him. He's got a bright future ahead of him, and of course is in the Blue Bulls Craven Week team, so I'm sure he himself would rather just be safe than sorry. Good scrum from Waterkloof. Looks like it's a tight head. No, Menlopark pick up from the back. Lyk as hulle weer daar na die klein kantjie toe gaan, die manne wat daar oor beweeg vir die verdediging, Brendan, maar die manne van Menlopark wat nou gaan hard aanval. And they do, they're running it out from their own half. They've got nothing to lose at this point, being 16 points behind. They keep flinging the ball around. That's a good little run there. That's a great pass. And well taken, up to the halfway line. 'n Goeie kort aangekkie daar deur die manne van Menlopark. Goeie verdediging daar deur die manne van Waterkloof. Brendan, dit lyk my as die manne die lakwerk net goed doen, dan is dit baie aanvallend en is baie sterk ook. Good handling from Menlopark. And they force the penalty. Waterkloof not rolling away. I think with the win situation at the moment, kicking to poles will be out of the question. But also looking at the score, quickly decided they kick for line. Just outside the Waterkloof 22. Time now probably for Menlopark to put some points on the board in the second half. They try to score a Pinar, the hooker, ready to feed the line out. Dit was 14 onbeantwoorde punte daar deur die manne van Waterkloof. En ek dink soos jy nou net daar gesê het, Brendan, dit sal vir my baie sin maak as die manne van Menlopark nou sal veg om punte op die tellbord te sit. Good run from flanker Ardendorf there. Good short pass. Nice incisive running there. Go blindside. Defense being tested, but it's holding up. Ball emerges again, but the ball goes loose. Has it gone forward? Looks like it's on Waterkloof's side. Ongelukkig aangeslaan daar deur die manne van Menlopark. Brendan, so dit is Waterkloof wat die bal daar nie kan voer. Moet sê, die verdediging lyk asof dit redelik standvastig is by die manne van Waterkloof, en ek dink kommunikasie speel daar 'n baie groot rol. Laat die manne net weet wie die lakwerk en die duikslaat daar moet uitvoer, en hulle doen dit op die stadium baie sterk. Got a replacement on the Menlopark side. Number 19, Vickers Jansen van Rensburg coming on. And replacing Jean-Ray Ferreira. So another one of the flankers will probably go into lock. And a good clearance from Waterkloof. Brendan, net soos die dag gesê in die begin van die wedstryd, die wind wat daar 'n groot rol speel. Die skramskakel Jovan Snyman wat 'n goeie verligtingskop daar vir die manne van Waterkloof gegee het. En Menlopark wat die bal kan ingooi in die lyn staan. Brendan, daar is nog op die stadium lyk my so 22 minute se spel oor. Ek weet nie of die skeieregter sy horlosie gestop het nie,
Ons sal wel aan die einde sien wat daar aangaan. And Menlopark running from inside their own half. They go wide. Ardendorf fights forward over the halfway line. Good running onto the ball. Van der Linde seems to be playing centre with another scrum off on the field. They keep it alive nicely. The ball's there. Kan sien die vertroue van die man aan die binnekant wat die duikslaat daar maak. Menlopark wat ongelukkig gestraf word vir die feit dat hulle van hulle voet afgaan en die bal daar afseel. Die manne van Waterkloof wat ek dink hulle tyd daar sal gebruik om die bal uit te skop en dan miskien 'n aanval te loods van die lyn staan af. Ulrich Marits wat die bal daar so skop. Dit is so net buitekant die kwartgebied van Menlopark en Waterkloof gaan definitief van hier af probeer om 'n aanval te loods om te kyk of hulle nog punte op die tellbord kan bymekaar maak. Dis goed om te sien dat die speler wat beseer is teruggedraf kom hier na die reservebank toe. Menlopark taking advantage of a long missed line out. Surge their way up over the halfway line, going forward in the tackle, and the scrum goes the visitors' way. You don't often see these days where a tackle just turns into a scrum, and I think it doesn't happen enough. I think the referees guess too much. You know, if you don't know for sure, just give the scrum to the team going forward and I think everyone will be happy. Ek stem met jou daar saam, Brendan. Ek dink die skeieregters is in baie situasies met die reëls wat vir hulle gestel word, het hulle baie moeilike taak om te verrig, maar ek stem 100% met jou saam. Ek dink 'n mens kan dit net makliker maak deur daai besluit te maak. Speler is nie vasgehou nie, daarom kan hy weer opstaan. Die manne van Menlopark, ongelukkig die skramskakel wat daar die bal aanslaan. Dit is Van der Linde wat ongelukkig daar die bal probeer optel en hy haak in een van sy spelers se voete vas en dit veroorsaak dat Waterkloof 'n bal in die skram kan ingooi en dan moontlik verligting te kan bring van waar hulle is. Looked like they had something going there, but unfortunately, that moment you lift your eyes to see what the defense is doing, not grasping the ball properly, and Waterkloof. Evan Visser wat die bal daar optel van die agterkant af. Bal lyk my wat moontlik daar voor dit aangeslaan is deur die manne van Waterkloof. Menlopark het die bal in besit. Arm is uit. Strafskop daar aan die manne van Menlopark. Waterkloof wat van die kant af ingekom het en kry Menlopark die geleentheid om of aan te val of vir die punte te gaan. Maar Van der Linde het klaar besluit, hy skop daar na die kantlyn toe, na die oorkant van die veld toe. En hulle is in die binnekant van Waterkloof se kwartgebied. Ek sien nogal uit om te sien wat se aanval die manne van Menlopark hier gaan loods. Dit lyk soos 'n kort lyn staan, sodat ek na die manne kyk van die voorspelers wat hier in die agterlyn bly. Ek dink dit is nogal 'n gepaste manier om jou bal te probeer bou. 5 lock. Justin Sardi has been the main man in the lineouts for Menlopark, and once again he flies high and he flings it back down to Van der Linde. Short ball. Ball comes back. Van der Linde. It's a good run, about 10 meters short. Ball comes back. Flings it wide. Comes back inside, Sardi. Ruben Kotze wat 'n baie mooi duikslag daar uitvoer. Van der Linde wat op die stadium die bal wyd gooi. Die manne van Menlopark wat net balbesit moet bou en hulle deur die fases vat. Van der Linde again. Tough pass to take, but it goes backwards. Not what Menlopark needed. They're now way behind the advantage line.
You have to fight Manne back van upfield. Waterkloof wat die bal daar afgeneem het. Dit is die nommer 4 slot Vian de Beer wat die bal daar afgeneem het. En dit lyk my Menlopark het hom weer afgeneem. Hierdie is regtig waar een vir jou, een vir my speletjie, Brendan. Skop wat daar opgeskop word op Gideon Pieters. Spelers wat mekaar daar 'n bietjie groet, daarso Gideon Pieters en die 8ste man van Menlopark. Was 'n skoon vang gewees en Gideon Pieters verplaas spel net tot binnekant die halfgebied. So halfpad tussen die middellyn en die 10 tree stiplyn van Menlopark. Bernard Ardendorf, you could see he was signaling to Van der Linde to stick it up high. But the Waterkloof defense were in position, took that easily, and banged it downfield. At this stage, keeping it in hand is the way to go, especially being 16 points behind. Het lyk soos 'n besteding van daar aan die oorkant Brendan. Ek lyk vir my soos 'n speler van Menlopark wat daar op die grond lê. Wonder op die stadium of hulle teen die speeltyd werk en of hulle met lopende tyd werk. Ons sal maar wag en sien wat die skeieregter doen. Speler van Menlopark wat reg lyk daarso, hy draf terug om sy plek in te neem. So will Sadi be the target man again for Pinar? And he certainly is. Easy take. Van der Linde standing at fly half. Short ball, but no, it was forward. Unfortunately, far too many forward passes and handling errors creeping in to the Menlopark game, not helping their cause. We've got under 15 minutes left, and I think if they want to make a game of this, they're going to need to strike in the next few minutes. Is baie waar daar, Brendan. Maar ek moet sê, al twee spanne wat op die stadium kan jy sien is baie goed afgerig in al die fasette. En dit maak net soveel moeiliker om dan regtig waar te sien wat aangaan. Die manne van Waterkloof wat lyk met die bal besit daar, Jovan Snyman wat aanhou grou daar vir die bal. Gideon Pieters wat die bal net oorskop. Dit is P.J. Kriegel, bal wat mooi vir ons spring. P.J. Kriegel se 4-3. Weer eens 'n baie goeie geweegde skoppie daar deur Gideon Pieters, die heel agter van Waterkloof, wat vir P.J. Kriegel dan 'n maklike 4-3 gee. Soos ek gesê het in die begin, Brendan, hierdie nommer 11 vleuel van Waterkloof is 'n drieëvraat en ek sal nogal wil weet aan die einde van die seisoen hoeveel drieë die mannetjie ingeryg het in hierdie seisoen. Well, another easy one for the left winger, but great vision to put that ball over the top. You must ask where the Menlopark defense was there, the fullback nowhere to be seen. And Kriegel enjoying a nice bounce, straight into his hands. And wow, that's 4 for the left winger. That doesn't happen very often. So we're up to 37-16 into the 23rd minute. Can he add the extra 2? Ulrich Maritz wat aanlê vir nog 2 punte om by te voeg. Sou hom dop. Kom vorentoe. Hy tref die bal en hy's tussen die pale deur en die telling is nou 39-16 in die guns van Waterkloof met nog so 12 minute se speeltyd oor, afhangende van of die skeieregter sy horlosie gestop het of nie met die beserings wat plaasgevind het. Van der Linde kicks off. It's fairly deep. Waterkloof take it easily. Avoids the first man, chips it forward. And they're back in possession. Die manne van Waterkloof wat nou baie hard werk daar, dink hulle sien nou die gate baie beter. Strafskop daar aan die manne van Waterkloof. Jovan Snyman wat weer eens die bal vinnig tik. Die manne van Waterkloof wat nou met baie vryheid hierso speel.
En op die stadium 'n aanslaan weer eens daar net op die einde wat die manne van Waterkloof daar beroof. Brendan, ek dink Waterkloof begin nou met bietjie meer vryheid speel en ek dink dat hulle regtig waar op die stadium die wedstryd geniet waarmee hulle nou besig is. Just getting back to the time issue, I did keep my eye on it during the injury time, and it did keep going. So I think we're on track here. 11 minutes to go. I think Maritz has certainly been enjoying the wind coming in from the right. He seems to have a natural hook on his kick, and he's been putting it out to the right-hand touchline, dropping it beautifully over the crossbar. Menlopark met 'n strafskop daar kry vir omhardloop met die scrum. Desperation stakes now for Menlopark. They have to run it from everywhere. That's a good little run, but he might be held up by Waterkloof, who seem to have him wrapped up. If that was a maul, it will be a turnover, and that's exactly what it is. Good defense from the home side. Baie goeie verdediging daar deur die manne van Waterkloof. En ek dink ons moet net vir mekaar sê, Brendan, dat hierdie was regtig waar 'n skouspel van Pyke Rugby. Die onder 16s alreeds vroeër vandag het vir ons gewys wat se talente die seuns het. En albei die spanne gee hulle beste. En ons het al vele male gesê, dit maak nie saak hoe mense daarna kyk nie. Roan Allers wat hier vervang word na sy 50ste wedstryd. Soos daar reeds het 50 wedstryde op skolevlak, eerste span vlak is ongelooflik. Roan baie geluk met 'n Pyke prestasie. Johan Snyman met die bal uitgee daar na Ulrich Maritz. Bal wat wyd uitgegee word. Die aangee wat daar deurkom. Sean de Plooy wat ongelukkig uit is daar. En dit beteken dat die manne van Menlopark het 'n geleentheid om die bal in die lyn staan in te gooi. Talking about experience, the Springboks are a fairly inexperienced team, and but let's hope that some of that youthful exuberance and form that especially most of the Lions players are bringing into the team helps the Springbok cause. I think that's from a continuity point of view, especially 8, 9, 10. Let's hope Yankees gets the space that he gets with the Lions. Verseker Brendan, dit was my baie interessant om vir Barney Simon hierdie week te luister op Jacaranda, waar hy eintlik gepraat het van die Franse wat teen die leeu speel. Maar dit is op die stadium vir Suid-Afrikaanse rugby baie goed dat 'n mens 'n klomp spelers wat van sulke groot gehaltes van een span af kan kry, wat dit makliker maak vir die ouens om sukses te behaal. Manne van Menlopark wat onder druk is daar, en die bal uitskop aan die oorkant van die veld. Dis so net binnekant die kwartgebied van Menlopark. Waterkloof die bal daar kan ingooi met nog so 8 minute speeltyd oor. 8 minute speeltyd oor in hierdie kragmeting tussen Waterkloof en Menlopark. Gerrit Visser wat die bal daar bemeester, in die lyn staan, en die manne van Menlopark wat hard stoei om die bal daar te kry. Waterkloof kry wel terug. Ulrich Maritz wat die bal daar kry. Wyd hier na Gideon Pieters toe. Hy gaan na die binnekant toe. Gideon Pieters wat daar die bal op die stadium op die grond het. Die manne van Waterkloof wat die bal kry. Johan Snyman terug na Jandrey Pretorius toe. Weer eens Johan Snyman wat grou daar vir die bal. Kort gespeel na Bradley McGeer. Manne van Waterkloof wat die bal nou daar na die punte toe moet kry. Ulrich Maritz wat daar ongelukkig val. Hy het reggemaak daar vir die skepskop en ongelukkig gegly. Dit sou miskien net die seël op hierdie wedstryd gesit het, dat die loskakel kon doen so goed so wat hy kon doen daar. Die manne wat daar 'n kort skoppie geneem. Johan Snyman die skramskakel wat die bal daar het. Dit is die slot wat die bal dan daarin besit het. Menlopark wat lyk met die bal daar ophou. Johan Snyman wat die bal nou kry. Bal gaan uit na hy word aangeslaan daar deur die manne van Waterkloof. Ongelukkig aangeslaan, en dit beteken dan dat Menlopark die bal in die skram kan insit.
Yeah, the match getting a little scrappy at the moment. I think both sides know how this is going to end. Waterkloof not as sharp as they were earlier in the match. Trying a few interesting things, didn't really need to go for the drop goal at that point. And I don't think he was probably properly set for that. The defense came up and he looked up and was surprised by the guys who were onto him. But Waterkloof, tight head. Vaskop daar in die manne van Waterkloof. Jovan Snyman wat die na die klein kantjie toe gaan. Jovan wat daar oor gaan. Jovan Snyman wat die 3 daar druk. Die telling op die stadium dan nou 44-16 in die guns van Waterkloof met nog so 5,5 minute oor. Brendan wonder of die manne van Menlopark nie al so 'n bietjie moedeloos is nie. Dit word 'n al hoe harder wedstryd en die manne van Waterkloof wat op die stadium regtig waar nou met innoverende spel vorendag kom. Alhoewel vir my bietjie individualisties, maar regtig waar op die stadium baie goeie rugby speel. Well, the last time we were here, Waterkloof lost out in a nail-biting, lightning stoppage game against Monument. And today they're certainly showing what they're made of. Running away in the second half. Can the 2 points be added? Yes, they are. Been great with the boot, especially on this side of the field. And we move to 46-16, so a 30-point lead for Waterkloof with under 5 minutes left to play. Het lyk my Waterkloof het nou 'n paar veranderinge daar gemaak in die span. Dit lyk asof die vaskopstit Gerrit Visser af is en Jason Hatting nou op die veld is. Jovan Snyman wat weer eens vastrap en die bal skop. Opgevolg deur Sean de Plooy. Ongelooflike spel. Dit lyk asof hy het ongelukkig die bal vasgehou terwyl hy opgestaan het. Hy moes die bal eers gelos het voordat hy opgestaan het. Maar skitterend gedoen daar deur Sean de Plooy. Ongelooflike goeie skop deur Jovan Snyman. Dink die manne is nou besig om hulle vaardighede uit te leef daar op die veld, die manne van Waterkloof. Let's hope Menlopark can close off this game. The nice 7-pointer. This could be their last chance to add to the scoreboard. Good pass, nice inside run. Dylan Nation there, cutting back inside. Goeie verdediging daar deur die manne van Waterkloof, wat die speler op die stadium net teruggehou het op die bal. Menlopark het nog steeds die bal in besit. Bal kom uit. Good inside run. Go back infield. Van der Linde feeds them in on the outside. All the way down to the left winger. But he's caught behind the advantage line. More great defense from the home side. And they're fighting for the ball and they have it again. Jandre Pretorius het baie goed gedoen hier daarso, Brendan, om die bal daar te kry, maar die manne van Waterkloof wat nou probeer om die spel op te hou. Net die speler van Menlopark daar beet. Bal is ingeneem deur Menlopark. Waterkloof kan die bal in die skram ingooi. Daar is nog so 2,5 minute oor van hierdie geleentheid. Brendan, al twee die spanne wat nog steeds tot op die einde toe veg. Menlopark wat nou 'n paar dinge probeer wat eintlik goed lyk. Is net jammer dat hulle vroeër in die wedstryd so 'n bietjie met 'n paar vorentoe aangee en so aan hulle self gekelder het. Maar nimmersins enigsins 'n probleem. Die manne het regtig waar pyk rugby gespeel. Movement in the scrum before it could be fed. Unfortunately, Menlopark was certainly in the game in the first half, despite being down to 40 men for 10 minutes. But Waterkloof have found another gear in the second half. And you've seen the difference with the 26 points they've added. Ek dink die manne van Waterkloof, Brendan, is 'n bietjie moeg, so ek dink
Hulle sal dit nou waardeer as daar 'n bietjie na die kantlyn toe geskop word. Die skramskakel Jovan Snyman wat lyk asof hy daar met krampe sukkel. Ek wonder of dit nie die ideale geleentheid is met hierdie telling om van die veld af te kry dat hy kan ontspan. Wian Barnors wat nou daar op die veld verskyn in die plek van Jovan Snyman. Jovan Snyman wat daar gaan afdraf aan die oorkant van die veld. Goed bemeester daar die manne van Waterkloof. Ulrich Marits wat die bal aangee na Sean de Plooy toe. Hy chip hom oor. En die bal is uit. Hier naby aan ons. En dit is op die kwartlyn van Hoërskool Menlopark. Die manne van Waterkloof wat lyk my nog wil stoei vir nog 'n 3 wat hulle kan druk. This should be the last line out of the match. Pinar once again found Sadi. And they've got no choice but to run it from inside their own 22. They spread it wide. Out to the left wing and Nell. And the ball is forced out. About on the 22. Could this be the game? Lyk my Brendan dat ons nog 'n lynstaan gaan laat plaasvind daar. Skeieregters wat besluit daar is nog 'n lynstaan wat gaan plaasvind. Ek wonder of hy sy oorlosie nie gestop het nie. Brendan, dit is heel moontlik. Die bal word bemeester daar deur PJ Loupsher wat op die veld verskyn het. En die manne van Waterkloof wat met 'n dryfbeweging daar besig is. Hulle is besig om die bal vorentoe te vat. Loskramme daar in mekaar, tuimel. Wian Barnors die reserve skramskakel wat daar op is. Ulrich Marits, Jandre Pretorius wat daar na die binnekant toe tree. Bal wat uitkom, bal word wild weggeslinger daar. Ongelukkig die speler wat daar uittrap. Spelers wat nog hier op die einde so 'n bietjie aan mekaar stamp en stoot, asof hulle mekaar nog nie gegroet het nie. Ek dink ons sal 'n geruime tydjie in hierdie wedstryd en ek dink die spelers kan daai tipe van goedjies maar los. Manne van Waterkloof, die bal weer daar bemeester in die lyn staan. Ulrich Marits. Bal wat daar wyd geslinger word en hy word aangeslaan daar deur die manne van Waterkloof. Referees, I think, officiate more club games than school games, and you get into such a habit of stopping your watch. And as we all know, in schoolwear rugby, it's running time. You don't stop the clock. So obviously the referee did that at some point. So we're not quite sure how many minutes we have left, probably 1 or 2. Ja, verseker, ek dink maar die besering van Gustav die Jager het die skeieregter miskien sy horlosie daar gestop, Brendan. Telling is 46-16. Verdediging wat daar gedoen word deur die manne van Waterkloof. Menlopark wat nog 'n laaste aanslag verloods om die telling in hulle guns 'n bietjie te laat aangroei. Maar hulle is lei halfgebied. 'n Goeie duikslag daar deur die manne van Waterkloof. Menlopark, last chance hurrah, spread it wide. And the ball goes forward. Waterkloof in possession. Dis die tweede kortskoppie wat hulle so deurwaag. Menlopark wat weer besit kry daarso. Bal wat uitgeskop word hier. So nou kyk wat maak die skeieregter. Hy draf nog rustig aan. Brendan, hierdie is my onvoorspelbaar hoe lank hierdie wedstryd nog kan wees. En ek sit rustig en kommentaar lewer. Waterkloof wat die bal kan ingooi in die lyn staan.
Menlopark wat die bal in besit het daar. Menlopark het nie middel daar deurbars. Goed gedoen deur Van der Linde daar. Van der Linde feeds the man on the outside. but Goeie he's punked. duikslag deur die man van Waterkloof. It somehow didn't go forward. They're back in possession and have the advantage. Can they finish off this game in style? Menlopark desperate to add another try here. Yes, could Venter be over? He stands up again and he is over, the 8th man. Divan Venter was not held in the tackle, got up again, and that should be the last play of the game. Moet dit waag om te sê Brendan, ek wag maar vir die skeieregter, want hy is lyk my in beheer van hierdie wedstryd. En ons sal nou kyk, dit lyk my asof die manne nou regmaak om te gaan dankie sê. Menlopark wat dan die laaste sê het in hierdie wedstryd in die 2017 derby tussen Hoërskool Menlopark en Hoërskool Waterkloof hier op Waterkloof se velde. Dit lyk soos die skramskakel wat daar vir die laaste keer dan gaan aanlê na die pale. Speler is nie gehou nie, hy duik oor die doellyn en 'n 5 punt daar vir die manne van Menlopark. Van der Linde knocks it over, certainly been Menlopark's best player today. But if I had to choose a man in the match, I think I'd choose his opposite number from Waterkloof, their number 9. Javan Snyman had an awesome game, but we can't forget about Pierre Kriegel that scored the 4 tries. But we must say, Brendan, if we wrap up this game, it was awesome to see the two sides keep on going up until the end and giving their all for the school. And it's a proud tradition for the first teams to play up until the end, and we can commemorate all these players for everything that they have done. The skills that they have shown today, I can tell you that schoolboy rugby is really healthy in South Africa. Well, if you look at the talent we have and the exciting brand of rugby most schoolboys play with, South African rugby should be up there. No doubt about it. Let's hope at Loftus today from 5 o'clock we see a turn in fortunes for the Boks. I think regardless of whether you're happy with the selection or not, you'll be supporting the MTN Springboks. Brendan, baie dankie. Dit was lekker om saam met jou kommentaar te lewer. Ek sien uit na vanaand se wedstryd tussen die Springbokke en die Franse, en dan net ons kort oombliekie net weer dink aan die wedstryde môre, die Champions Trophy waarin die Proteas deelneem. Ons wens vir hulle sterkte toe en ons hoop dat hulle sukses kan behaal, dat hulle hierdie gedeeltjie wat op hulle skouer is van 'n ICC kompetisie wat hulle moet wen, dat hulle dit kan uitsorteer in hierdie jaar. Baie dankie en sterkte vir jou dag verder. Waterkloof winning here 46-23 in the first team match. If you missed the under 16A match, I would recommend going to YouTube and watching that, because that was an absolute cracker with Waterkloof winning it right at the end with a kick after Menlopark had scored and done likewise. So go back and watch these matches, and thank you so much for joining us on School Sport Live.